Goeiemôre, ek staan hier by die Jordaanrivier. Ek hoop die sein hou tot onder. En ek wil net vir jou sê, hy sê in Markus 16, bekeer jou en laat jou doop. Terwyl ons wag vir jou. En die kom ek Andres wil daar iets vir ons wys. Okay, ons gaan net afgaan en daar opgaan. Daar is die Afrikaanse bord daai kant. Okay. Waar verduidelik van die doop van Jesus. Okay. Ons gaan nou gou-gou daar. Jordaanrivier, ek gaan nou vir julle wys daar. Maar hy sê bekeer jou en laat jou doop. Nêrens het hy gesê jy word besprinkel en dan later bekeer jy nie. Hy sê bekeer jou en laat jy doop. Die doop beteken gaan die graf van onder in, jy kom in 'n nuwe lewe en jy wandel in 'n nuwe lewe. Gaan ons nog foute maak buite? Ja, ons almal maak nog foute. Ons moenie moedswillige foute maak nie. Dit is wat God nie wil hê nie. Nou kom ek volg julle hier. Ek hoop my sein gaan nie af nie. En vir ander is ons kyk wie kom nog. Hulle gee nie om op te wees nie. Sy sê Jodin. I speak Hebrew to you. Oh, you're from South Africa. Okay. Ja. Ek. Maar so, net gou 'n bietjie vorentoe. Afrikaans, Jesus het in daardie selfde tyd, kom ons zoom hom in. Ons kyk of is nee, kom hier. Selfde tyd van Nasaret in Galilea gekom en hy is deur Johannes in die Jordaan gedoop. Net toe hy uit die water kom het die hemel. Dis interessant dat Jesus Christus, die seun van God, is in hierdie rivier gedoop. En nou maak ons water bakkies voor in die kerk en besprinkel mense. Kom ons doen ons nie net wat Jesus ons as 'n voorbeeld nagelaat het nie. So eenvoudig soos dit. En weet jy, toe hy uit die water uit opkom, het die Heilige Gees soos 'n duif op hom neergekom. En God het gesê dis hom my geliefde seun en wie ek welbehaag. So God was nie teen dit nie. God het hom nie geskort uit die kerk uit nie. Die Heilige Gees het hom verlaat nie. Hulle het hulle stempel opgesit dat dit reg is om onderdompel te raak. Jesus self het vir ons die voorbeeld gestel. Hoekom moet ek en jy so hard sukkel om hierdie voorbeeld te verstaan? OK. Hoe voel jy vandag? Kom net gou hier so oor die doop, Devin. Baie goed. Ek is opgewonde vir 'n nuwe begin om jou my neer te lê en as 'n nuwe deel op bestaan sal Jesus. Amen. En Devin, ek wil tog hier sê, want ek is so bly dat ek kan deel wees daarvan. Ek het nou net vir jou 'n halfuur terug 'n botteltjie olie gegee, olyfolie wat jy gekoop het. Jy gaan nie 'n evangelis raak. Ek spreek vandag oor jou uit. Amen. Jy gaan verseker hande op lê, hulle gaan gesond word. Amen. En ja, en ek vra sommer nou al klaar. Julle wat wil 'n eiertjie lê, loop lê 'n eiertjie op 'n ander plek. Kom ons gee almal 'n geleentheid. Devin, gaan voluit vir Jesus. God seën jou. Halleluja. Ja. Andres, net vinnig oor uittravel. Ja, kom saam, kom loop waar Jesus geloop het. Jy gaan dit baie geniet. Stuur vir ons 'n boodskap op 079 769 7180. 079 97180 en kom loop waar Jesus geloop het. Jy enigiets voor jy gedoop is? Is jy opgewonde? Het jy enigiets om te sê voor jy gedoop word? Hier iets wys. My hele hart, my hele siel, my hele verstand en al my krag. Amen. Wat het jy te sê voor jy gedoop word vandag? Wat 'n voorreg. Wat 'n Dankie, voorreg. Here. Amen. Wat ek al lank al gedoen het. Wat 'n voorreg. Prys die Here. Prys sy naam. Wat sê jy? 37. Vertel vir myself. 'n Baie spesiale dag. Ja. Vertel. Ek is vandag 37 jaar terug gedoop. Dis my doopverjaarsdag vandag. Amen. Prys sy naam. Prys sy naam. Dis ons busdrywer, bus driver, and he's a good man. En daar is uittravels Andre Strauss se vrou en beter bekend as my skoondogter en meer bekend as Esra se ma en Christina se ma. Amen. Ek like dit. Ja. Nou ja, hou dop hier by die Jordaanrivier. Ons is opgewonde. Anet Badenhorst sê, Devin, ek is baie trots op jou besluit. Hoe voel jy oor hierdie geleentheid? Hoe voel jy oor die geleentheid? Nee, ek Okay? Bly dat ek hier kon wees. Prys die Ek net gou vinnig. Ek sien uit. I just Amen. quickly want to speak to everybody. Is it fine if I quickly speak in Afrikaans now? Right. Because everybody that's going to be baptized is Afrikaans. Alright, ek wil net gou-gou twee goeders met julle deurhardloop. Eerstens, waarvoor is die doop? Nou eerstens, voordat ons gedoop word, moet ons seker wees ons is bekeer. Ons hart het ons vir die Here gegee. Amen. Dan sê Jesus self, hy het vir ons die perfekte voorbeeld gegee waar hy gedoop is. En Start dit is gou weer. Sorry dat ek jou interrupt. Maar begin nou weer in Afrikaans, dankie. Alright, nee, 100%. Okay. So, wat is die betekenis van die doop? Eerstens, ons moet bekeer wees. Dis nommer 1. Ons moet bekeer wees. Nadat ons bekeer is, sê Jesus, moet ons gedoop word. En Jesus was ook die perfekte voorbeeld vir ons. As kind gedoop word, is nie hierdie doop nie. Dit is nie die doop nie, want die Bybel sê jy moet bely. Nou kan 'n babietjie bely? Nee, hy kan nie bely nie. Maar die ander wonderlike ding van die doop is, en daarso sien dit ons het in die skrif ook, daar is die Afrikaanse gedeelte van Markus 1 vanaf vers 9 tot 11. Hierdie is een van die min plekke waar ons sien Jesus word gedoop, die seun. God, sy Pa, praat en sê dis my geliefde seun en die Heilige Gees kom neer as 'n dove. So al die drie eenheid is saam in die act van geloof. Wat is die doel van om gedoop te word? Ons is sondige mense en ons sterf in ons sondige lewe en as ons uitkom, is ons 'n nuwe mens in Christus. OK. Nou baie mense praat oor een keer of drie keer of so. Ek gee vandag vir jou die geleentheid om vir my te sê, wil jy gedoop word in die naam van Vader, Seun en die Heilige Gees of in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees? Ons doen nou net nie 10 keer en 20 keer en so aan nie. Van julle verstaan. Jaco, jou vrou het nou hier onder met my gepraat en vir my gesê ek moet jou net bietjie langer onderhou. Maar nee, dis nou net 'n grap. Maar okay. So dit is waar die doop gaan en ek wil vir julle die geleentheid gee. Al is ons nou al hierso, as ons besig is om te doop en die Here lê op jou hart en jy staan dalk hierso en jy sê, "Jesus, maar ek voel ek moet ook hierso gedoop word." Onthou, hier is die Jordaanrivier waar Jesus Christus self gedoop is. Dis nie hierdie spot gewees nie. Niemand kan vir jou sê presies die spot waar dit was nie. Hulle sê net in die woestyn. Nou hierdie is die Jordaanrivier waar Jesus Christus self gedoop was. En as jy nog nooit gedoop is nie en jy voel ewe skielik terwyl ons hier is, die Here lê op jou hart dat jy moet gedoop word. Hardloop gou, kry gou-gou die goedjies, kom en dit sal vir my die grootste eer wees om julle te Kan ek net iets vinnig bylas? Asseblief. Oral in die Bybel staan bekeer jou en laat jou doop. Nêrens staan word eers besprinkel en hoop jy gaan bekeer nie. Dit staan nie in die Bybel nie. Daar bestaan nie so skrif nie. Dit is 'n ding wat ingekom het deur die Romese en later deur ander susterskerke gevat is. Dit is glad nie 'n Bybelse ding nie. 'n Baba dra ons op aan God. Dit is wat ons doen met 'n baba. Ons dra hulle op aan die Here. Maar ons sit nie druppeltjies op hulle koppie. Dit is totaal nie. Gaan so 'n baba nou hel toe? Nee. Daar's goed wat verkeerd is en wat nou nie ewigheid so. Ons moet ook nou nie die bad uit. Ek wil net sê, maar bekeer jou, gee jou hart vir Jesus en dan laat jou doop. Amen. Okay, 'n paar praktiese reëlings wanneer ons nou afbeweeg. Pas op, dit is 'n bietjie glad, gladderig. Daar is 'n klippie of twee hierso, maar dis hoofsaaklik klippe af en daar kan moontlik vissietjies kom. So hulle byt nie seer nie. So jy glad nie daar toe worry nie. Jordaanse Wees net daar Kaap. bewus van. Alright. Is daar krokodille in die Jordaanrivier? O, Maar goed, dan wil ek ook vra, kom ons almal wees hierso saam in die geleentheid nou. As ek die mens klaar gedoop het, kom ons klap lekker saam hande vir die ou. Kom ons bly eers hierso as 'n eenheid totdat almal klaar is. En dan gaan ek julle tyd gee om gou te gaan. En dan staan net hierso in 'n ry. Tarek will be helping with photos. Maritza will be helping with photos as we are busy in the water. And just stand like this. The moment I've baptized the one, the other one can enter. Hoor net, jy moet my hierdie minuut gee, want hy het nou gepraat. Kom gou, staan net gou daar. Jy vra dit gou vir almal. Lekker hardop. Is daar enigiemand hier wat nog nie bekeer het nie? Wat voel hy het nog nie voluit sy hart vir die Here bekeer voordat ons hier ingaan? Anybody that feels like he isn't Of wat ook nie gedoop word nie. that hasn't given his heart to Christ before. Okay, ons goed. As daar moenie skaam wees as daar een is wat sê ek wil net seker maak ek behoort aan Jesus, dan doen ons gou die gebed. Steek net jou hand gou op. Ek doen ons die gebed. Is daar iemand? OK. Is dit reg? Jy was gehoorsaam. Dankie. Amen. Evangelis Devin. Devin, gaan jy eerste? Leer die mense doop rooi. Ek sou graag, ek moet nou eerlik sê. Wil graag om nee, ek vat dit uit jou hand uit hè. Jy kan regtig die mense Omdat jy voel 'n skoue water. Dis winter hier. Do it for Dis Jesus. winter hier so in Israel. Do it for Jesus. Here, doen dit vir haar. Maak hom 'n bietjie kouer. Ag, ek bedoel warmer. Kom hier so. Kan ons net so vra dat ons so staan dat direk net Julle verstaan nie een en nie drie. Ja. O, want party kerke split oor een keer of drie keer. Dis onnodig. Wag, ek wil net so om dat ek gesig kan sien. Mense daar by die huis, bid asseblief. Suid-Afrika gaan change. Ek sit nie hier oor spesiale mense en spesiale riviere nie, maar Here, die Here het daai man. Daai man gaan ek nou vir julle sê, het 10 jaar terug my gevloek op Facebook en sleg gesê. En dit gaan ook nie rooi is nie. Miskien moes hy my uitgesort het. Maar Nikita kyk. Dis mooi Nikita. Daar gaan hy. Ek gaan hom vertel van die hartjie Nikita. Ek kan dit klap. En ek wil net vir jou sê, 'n rooi Devin, 'n rooi hartjie van Nikita Joubert. As hy. Baie dankie. Volgende. Sê net vir Nikita weer dankie. Dankie vir Dis heilige oomblikke. Praise the name of Jesus. Evangelis Devin en Evangelis Nikita Joubert. Okay, nee, Evangelis Nikita binne Hofmeyer binnekort. Het jou man altyd so nederig gehad? Sy stil nie. Wow. Hy lyk so verskriklik dierbaar. Nou moet ons Jakob. Praise the name of Jesus. Pastoor Jaco, jy gaan 'n pastoor word. Jy gaan God verdedig. Gee gou hom 'n lekker drukkie. Hierdie paartjie gaan in die veld in en siele wen. Prys die Here. Andres, dit is vir haar wat jy bietjie langer moet onderhou. Net 'n grappie hoor. Lekker aan 'n klap, loof sy heilige naam. Onthou die Jordaanrivier geen magiese kragte nie, maar Jesus Christus is die seun van die heilige God. Gaan oor hom. Ek het nou genoem hier, het jy my gevloek of iets? Maar is groot getuienis. Ek het genoem het jy my gevloek het voor die Amen. Aan Jesus die eer en die heerlikheid. Amen. So. Nee, dat ben jou kans gehad, is net te laat. Nie vir die mense wys is so. Dit was warm hier. Is somer. Van die Seun en van die Heilige Gees. So, kom ons kyk. Dankie. Dis ys. Alright, Zet en sy vrou daar doop. En as one another. Is die trappie? Ja. Ons bid daai toon raak ook gesond in Jesus naam. Ja, is het gou, ons maak vir hulle ook 'n video. Dankie. Pas op net daar sit. Deel gou met die mense dit. Dit is vandag op die dag, die 12de Februarie. Sy is vandag 37 jaar terug gedoop. En dit is net vir ons 'n spesiale dag om hier te wees. Sy het net gevoel sy wil net die belewenis deel. Yes, pragtig, wonderlik. Picture please. Picture. Okay, Tarek. Tarek. That is the best store in the world. Let's quickly His name is clap for Tarek. Peter up here. And if you come here, you must ask for Tarek. He's also born again and he's a Christian, and that is very important. That man is full of knowledge of the Bible, and that is very important. Tarek, thank you very much. You are genuine, a good man. God bless. Thank you. One, two. Nou maar bly wees. Ek het nie daai pastoor gehad nie. Ek het hom lank gehou. Now, I want to close and tell you. Wees ernstig met God. Wees opreg. Wees gehoorsaam. Excuse me please. Sy met jou praat, doen dit. Bekeer jou en laat jou doop. Dit is wat hy sê. Kom ons gaan uit en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Mense, volg my asseblief op my page Rooi Strauss en kom ons oes siele in soos nog nooit tevore nie. Môre kan te laat wees. Julle almal is pragtig, hoor.